Goeiedag almal, ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag Woensdag, die 7de Mei 2025. Ons doen die nuus in kollig en verskeie koerante word weer eens net kortliks weergegee. En ons hoofopskrif vir vandag sê, plaasaanval in Limpopo, 64-jarige vrou oorleef. Die nuushooftrekker vir vandag lyk so: gewapende rowers teiken 'n kerk in Kibera. Plaasaanval in Limpopo, 64-jarige vrou getref deur skote. Sy oorleef gelukkig. Skole se infrastruktuur is swak, volgens die minister. George Bouramp kon verhoed gewees het. Adjunkt-president se beskermingseenheid vrygespreek van klagtes. Jong bokkies verloor in toets teen Aussies. Roos-Senekal is weer eens in nuus binne 'n week. Nog 'n plaasaanval het plaasgevind, maar gelukkig is die 64-jarige vrou gespaar en sy lewe wonderbaarlik. Die vrou wat volgens haar broer moontlik met 'n windgeweer geskiet is 2 keer in die kop getref. Hy wou nie die betrokkenes se name bekend maak uit vrees vir nog aanvalle op die familie. Die vrou was maandag aand besig met taakies in die plaashuis se kamer toe die skote wat deur 'n oop venster op haar geskiet is, op haar neergeval is. Sy kon gelukkig by die twee-rigting radio uitkom wat in haar kombuis was om hul te ontbied. Die tweede skoot het afgegaan en haar in die omgewing van haar oog getref. Die aanvallers het toe besluit om eerder op die vlug te slaan omdat sy hulp ontbied het op hierdie radio. Gelukkig was die aanvallers nie binne die huis en sake kon dalk anders uitgedraai het. In 'n onverwante voorval, ook in die nabye omgewing, is Robert Stolz vermoor op sy plaas. Hy was 78 jaar oud gewees. Stolz se plaas is so wat 3 kilometer van hierdie plaasaanval geleë. Volgens inligting wat ingesamel is, kom het voor of die modus operandi dieselfde was in die twee aanvalle en het kan nie weggeredeneer word dat het vermoedelik dieselfde aanvallers kan wees in die skietery op die 64-jarige vrou. Die vrou is na die hospitaal geneem en het wonde opgedoen wat deur die mediese personeel behandel is. Sy is ontslaan en sterk tuis by familie aan. Die familie is almal getraumatiseerd oor die voorval en wou nie verder gesels oor hierdie gebeure nie. Die gemeenskap in die omgewing is bekommerd oor die veiligheid van hulle plaasmense. Die plaaslike polisie ondersoek die gevalle en niemand is nog in hegtenis geneem nie. Enige iemand met inligting kan die polisie by die stopmisdaadnommer 0800 1011 skakel. 5 gewapende mans het in Kibera in 'n kerk binne gestorm en dit beroof. Die betrokke kerk is in Boysen Park. Die roofaanval het net voor 7 uur die aand plaasgevind. Die rowers het balaklavas aangehaat, sodat maak uitkenning onmoontlik. Daar was sowat 50 mense van die gemeente in die kerkgebou wat besig was met 'n kerkdiens en bidend was. Die rowers het selfone, geld en items wat van waarde was geneem sonder die nodige toestemming van al die slagoffers. Die aanvallers het na die gewapende roof die pastoor se motorsleutels geneem en met sy Toyota gevlug van die toneel. Die verlate motor is na verskeie ure in 'n ander woonbuurt gevind. Die polisie ondersoek die motor vir vingerafdrukke om skuldiges in die roof te kan identifiseer. 'n Paar weke gelede is ook in dieselfde omgewing 'n pastoor uit sy kerk ontvoer, ook in 'n gewapende aanval. Die pastoor is wel deur die valke opgespoor en uit die hande van die ontvoerders gered. Die infrastruktuur van 2240 openbare skole in die land is in 'n swak of baie swak toestand. Sifuwe Gwarube en die departement van basiese onderwys het aan die komitee verslag gedoen oor die algemene toestand van skole landwyd, sowel as die vordering wat gemaak is om veral infrastrukture agterstande uit te wis. Joy Maimela, komiteevoorsitter, het die departement egter geloof vir die werk wat hy sedert 1994 doen om skole te kan regryk. Talle skole veral in landelike gebiede was van modder gebou en talle het nie toegang tot water en elektrisiteit gehad nie. Gwarube sê terwyl haar departement druk besig is om historiese infrastruktuur agterstande, pittoilette ingesluit, uit te wis, moet hulle ook konsekwent die aanval van skole in stede en dorpe balanseer wat weens migrasiepatrone oorbevolk is. Oor pittoilette sê Gwarube dat haar departement tot dusver met 96% van hierdie toilette kon wegdoen het, met slegs 139 pittoiletprojekte wat nog oor is. Gwarube meen egter, dis verblydend dat 90% van alle openbare skole tans in 'n redelike of goeie uitstekende toestand is. Daar word hard gewerk om die ander 10% reg te kan ruk. 1850 skole is in 'n swak toestand
hiervan is 870 in die Oos-Kaap, Mpumalanga het 420, Noordwes het 208, KwaZulu-Natal het 146, die Noord-Kaap het 127, Limpopo provinsie 56, die Vrystaat 21 en Gauteng 2 skole. Daarbenewens het 8220 skole volgens Gwarube bykomende klaskamers nodig, wat sowat 32 miljard rand sal kos. Ek erken, ons werk is nog ver van klaar en dat het eintlik nog net die begin is, so het sy die media bekend gemaak. Die George bouramp kon voorkom gewees het en moes nooit gebeur het nie, so het Dean McPherson, minister van openbare werke en infrastruktuur, gister op openbare gedenkdiens in George gesê, wat gehou is presies 1 jaar nadat 'n deels gebouwde woonstelblok in Victoria Straat naby die George munisipaliteit se kantore binne enkele sekondes ineengestort het. McPherson sê die ramp is 'n verhaal van egte gesinne en mense en 'n stelsel wat hulle nie steek gelaat het. Volgens hom was daar tekortkominge in verskillende afdelings van die openbare sektor en waar mense in hulle pligte misluk het. Geregtigheid gaan nie net oor aanspreeklikheid nie, dit gaan ook oor ondersteuning. Mense het nie net seuns en dogters verloor nie, hulle het broodwinners, versorgers en ouers verloor. Ons plig is om hulle te ondersteun, nie net in woorde nie, maar met betekenisvolle ingrypings. Tydens die diens het familielede ook kers en nagedagte van die oorledenes aangesteek. Jeffrey Lou, munisipale bestuurder van George, het Vrydag oor die staande komitee oor infrastruktuur in die Wes-Kaapse wetgewer gesê, die munisipaliteit het meer as 9 miljoen rand tydens die reddingsoperasie bestee. Die 8 lede van adjunkt-president Paul Mashatile se beskermingseenheid wat in 2023 betrokke was by 'n vermeende aanrandingsvoorval op die N1 snelweg in Fourways is vrygespreek op alle dissiplinêre klagte teen hulle. Hulle het Mashatile op 2 Julie 2023 vervoer toe hulle insittenis van 'n Volkswagen Polo glo uit die motor geruk het en aangerand het. 'n Lid van die publiek het die voorval op video vasgevang. Die 8 lede staan ook in die Landdroshof in Randburg tereg op aanklagte van aanranding met die doel om ernstig te beseer weens hierdie voorval. Hulle staan ook tereg op aanklagte van roekeloos of nalatige bestuur, die onwettige rig van 'n vuurwapen en kwaadwillige saakbeskariging. Die vryspreking ondermyn nie net die polisie se interne dissiplinêre geloofwaardigheid nie, maar kan ook die uitkoms van die voortdurende strafregtelike vervolging kompromiteer. Ian Cameron, die voorsitter van die parlementêre portefeulje komitee oor polisie, sê die vryspreking van die 8 lede is nie net regsveruidelik nie, maar besoedel ook die naam en beeld van die polisie. Generaal Fanny Masimola, nasionale polisiekommissaris, sal die uitkoms van die tugverhoor bestudeer en regadvies daaroor inwin. Sowat 75% van die aansoeke wat sedert Maart ontvang is van aftreefondslede wat hulle 2 pot geld wil onttrek, het reeds verlede jaar onttrek. Verlede jaar was die gemiddelde onttrekking R20.000 per mens gewees. Sedert Maart is die onttrekkings wat ontvang is gemiddeld R6.000. Omdat net 1 keer in 'n belastingjaar onttrek mag word, sal mense wat nou onttrek het tot Maart 26 moet wag vir hulle volgende onttrekkings. As die persoon in die voorbeeld R30.000 in die spaarpot ontvang het, by die aanvang van die nuwe bedeling, sal daar nou R36.000 wees om te intrek plus opbrengste. Persoonlike inkomstebelasting beloop tussen 18% en 45%. Moet dus nie verwag dat jy die volle bedrag kry wat jy wil onttrek nie. As jy elke jaar jou spaarpot onttrek, gaan jy in wese jou aftreegeld met 1/3 verminder wat beduidend is. James O'Connor kan straks vir 'n tweede keer in sy loopbaan deur die Wallabies teen die Britse en Ierse leeu's ingespan word. O'Connor wat op 15 Julie sy 35ste verjaarsdag vier, het met die deurslaggewende strafdoel geslaag waar die Wallabies tot 'n sege van 11-9 oor die Springbokke in hulle Wêreldbeker kwartfinale in Nieu-Seeland in 2011 gevoer het. O'Connor het al 64 keer vir die Wallabies op die veld uitgedraf. 'n Ander loskakel, die 22-jarige Tom Lynagh, wat tans 'n uitblinker vir die Reds is, het verlede jaar eers sy debuut vir die Aussies gemaak. Die Britse en Ierse leeu's kondig môre hulle toergroep aan en die Wallabies se groep word Vrydag aan die media bekend gemaak. Josh Strauss kan eersdag weer sy opwagting by Loftus Versfeld maak. Edgar Rathbone, die Blou Bulle se uitvoerende hoof, het bevestig hulle onderhandel tans met Strauss. Sou Strauss instem om weer tydelike Proteaner te word, sal hy minstens 3 maande lank 'n salaris by Loftus kan verdien. Een ou dink hy's 'n leier en kan iets bied en die volgende ou dink glad nie so, het Strauss destyds aan die media gesê. Piwe Nomlomo sal weer die ligblou se Currie-beker hoofafrigter wees, maar teen die Haie verloor. Die Bulle het verlede seisoen onder Nomlomo se breierskap die halfeindronde gehaal, maar teen die Haie
verloor. Jannik Sinner se skorsing van 3 maande vir die gebruik van verbode middels het Sondag ten einde geloop. Die 23-jarige Italianer geniet 'n losloetjie in die eerste ronde waarna hy of teen Mariano Navone, die 99ste gekeerde op die wêreldranglys is, of teen sy 17-jarige landgenoot Federico Sina in sy eerste wedstryd sal speel. Hy sal na verwagting in die derde ronde teen die 25ste gekeerde Alejandro Davidovich te staan kom en Francis Tiafoe, wat 15de gekeer is, waarskynlik in die 4de ronde moet aandurf. In die onderste helfte van die loting word deur Alexander Zverev, die 2de gekeerde, en Carlos Alcaraz, 3de gekeerde gelei, wat na verwagting in die halfeindrondes sal ontmoet. Alcaraz sal vir slegs die 2de keer in Rome speel, nadat hy in 2024 weens 'n besering aan die toernooi moes onttrek het. Draper die naaswenner in Madrid in die nuwe wêreldnommer 5 kan in die derde ronde teen Sebastian Baez, wat 32ste gekeerde is, te staan kom en Holger Rune, die 9de gekeerde, in die ronde van 16 die stryd aansê. Die superfietsryers, Owen Jenner wat 21 jaar oud was en Shane Richardson wat 29 jaar oud was, is maandag in ongeluk dood waarby 11 motorfietsse aan die begin van 'n wedren op die Alton Parkbaan in die noorde van Engeland betrokke was. Tom Tunstall, 47 jaar oud, word in die hospitaal behandel vir erge rug- en buikbeserings. Die wedren is onmiddellik na die kettingbotsing in die openingsronde by die uitgang van die eerste draai gestaak. Die Britse ryer Jenner is aanvanklik by die baan behandel, maar het aan ernstige kopbeserings gesterf nadat hy van die baan se mediese sentrum geneem is. Die Nieu-Zeelander Richardson is ook by die baan en daarna by die mediese sentrum behandel, maar het weens ernstige borsbeserings daar gesterf. Die motorfietsrenbaanbeheerraad is saam met die lijkskouer en die polisie besig om die voorval te ondersoek. Die naam van die dwelmmiddel wat Kagiso Rabara gebruik het, kan eers 30 dae na die bekendmaking van die bevinding teen hom amptelik bekendgemaak word. Partye soos Cricket Suid-Afrika, die KSA en Internasionale Cricketraad, die IKR en die Wêreldagentskap teen die gebruik van verbode middels, WADA, het intussen 30 dae om te appeleer. Die 29-jarige Rabara het die afgelope naweek in 'n verklaring bevestig dat hy voorlopig geskort is nadat hy positief getoets is vir ontspanningsdwelm. Rabara het reeds sy skorsing uitgedien nadat hy op 1 April daarvan ingelig is. Die junior bokke het gister in Caberra voorsprong van 17-0 weggegooi om met 24-29 teen die Aussies op hulle neuse te kyk. Die bokkies met 12 veranderinge aan hulle beginspan se vaste fasette het aanvanklik merkwaardige verbetering getoon. 'n Voorsprong van 14-0 met rustyd is tot 17-0 vergroot toe die loskakel Wusi Moyo 'n strafdoel oorgesit het. Die Nieu-Zeelandse onder 20's het gister 11-3 ingeryg om Argentinië met 75-21 te wen. Die jong Argentyne wat 8 veranderinge en enkele posisionele skuwe gemaak het aan die span wat met 25-36 teen die junior bokke vasgeval het, sy dissipline was deurlopend 'n probleem gewees. Advertensie van Netwerk 24 teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Jy kan vir Dian of Susan by 082-390-3339 kontak. Hulle sal jou voertuigregistrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek lyk so: Messina 1428, Polokwane 1225, Lephalale 1328, Mbombela 1329, Mahikeng 1326, Pretoria 1526, Johannesburg 1325, Ermelo 924, Richards Bay 1628, Pietermaritzburg 1427, Durban 1726, Port St. John's 1926, Bethlehem 1921, Bloemfontein 1123, Allewal Noord 1124, Welkom 1324, Vryburg 1325, Kimberley 1426, Appington 1629, Prieska 1426, Springbok 1828, Karasburg 1930, Keetmanshoop 1830, Mariental 1630, Alexanderbaai 1520, Brandvlei 1729, Loederitsbaai 1925, Vredendal 1628, Kaapstad 16 en 19, Sutherland 1322, George 13 en 17, Jeffreys Bay
1520, Canberra 1323, Graaf-Reinet 1625, Oos-London 1624, De Aar 1324, Molteno 1121 en laastens Beaufort Wes 18 en 28 grade Celsius in die middag. Die markte vir die dag lyk so: die rand verhandel teen R18 en 19 sent teenoor die Amerikaanse dollar. Die Australiese dollar kos R11 en 80 sent. Die euro verhandel teen R20 en 69 sent. Die pond kos R24 en 32 sent. Die yen kos 13 sent. Die prys van silwer is $33, 23 Amerikaanse sent per fyn ons. Die prys van goud is $3,428 per fyn ons. Die prys van Brent-olie is $60, 23 Amerikaanse sent per vat. Die gedagte vir die dag: kom tot ruste, neem 'n breek vir eers, neem deel aan 'n sport, sommer net iets anders. Dis goed vir jou siel, geniet die dag. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe. 'n aangename dag word vir julle toegewens.